Baie welkom julle by hierdie rooi sitplek gesprek. Nou ons is besig met die bergreeks. Okay? En dit is ons is al hierdie hele kwartaal besig daarmee en dit is 'n tydjie aan die gang al en ons is amper klaar wat baie erg soos dit. Ja, ons het nog 'n week, né? Na hierdie net eintlik, ja. Skierig so. Dit is, maar dit is 'n goeie reeks geweest sover baie goeie wat content in Afrikaans. Inhoud is die regtig slim. Oeh, hierdie is ek om as vir Janie het. Nee, so baie goeie inhoud wat so ver is. Jy kan al die recaps kan jy op ons Instagram gaan kry. Jy kan al die vorige rooi sitplekke wat oor die bergreeks gaan, kan jy gaan kyk op ons op hierdie YouTube kanaal waarop jy nou is as jy hierdie kyk. En dan ja, so ons Wian het met ons Woensdag gedeel oor valse disipelskap. Okay, ja. So ons is by Matteus 7, ons is by die laaste gedeelte van Jesus se bergpredikasie, een van sy bekendste preke vir mense wat in hom glo en hom wil volg en so in hierdie een gaan, hierdie een is nogal 'n hard-hitting boodskap. Dit is. En ons gaan net na die tweede gedeelte wat jy ook oor gepraat het in jou boodskap gaan sit na kyk en dit is die gedeelte in Matteus 7 vers 21 tot 23 en ek lees dit gou vinnig weer. En hierdie is my een van die skrifverse wat al vir my voorheen half chills gegee het, terwyl van wat dit sê. So dit sê nie almal wat vir my Here Here sê sal in God se koninkryk ingaan nie. So Jesus wat hier aan die woord is, nie almal wat vir my sê Here Here sal in God se koninkryk ingaan nie. Wat die deurslag sal gee is of hulle aan my hemelse Vader gehoorsaam was. Baie sal vir my op daardie oordeelsdag sê Here Here, ons het dan in U naam gepreek en in U naam duiwels uitgedryf en in U naam baie wonders verrig. Dan sal ek hulle antwoord: Julle was nog nooit werklik my mense nie. Gaan weg van my af. Julle het nie gedoen wat voor God reg is nie. Nou hierdie is 'n dit is 'n skerry skrifvers. Net daai eerste sinnetjie wat al klaar sê nie almal wat vir my sê Here Here sal gaan eendag in die hemel wees nie. Dis wat hy basies sê daar. En dis moeilike woorde. Dit sal jou breek en veral die term Here Here. So in daai tyd was om iemand se naam twee keer te herhaal en sê dreier. Dan is ek baie lief vir jou. Okay, dis moeilikheid. Wel moontlik, gedagte wat se stemtoon ek gebruik. Ja, verseker. Maar dit was om die naam te herhaal was om vir iemand jy het baie affection tot daai persoon. En hierdie mense is oortuig hulle het baie affection tot God. Hulle is oortuig daarvan dat hulle werklik op goeie standing plek met God is. En dan kom hierdie turnaround in hulle lewe, hierdie oomblik, hierdie finale oomblik waar jy glad nie meer kan verander aan jou lewe of wat dat jy kom aan die einde van jou reis en dan tref jy 'n klipmuur. Ja, en nou sê dit hierso, so nie almal gaan nie en dan gaan Here nou vir my kom sê Here, Here, maar ons het in U naam gepreek. Ons het onder Jesus gepreek. Ons het as Christene, so in ons konteks nou sal dit wees maar Here, ek het dan gepreek as 'n Christen. Ek het u boodskap, u goeie nuus aan ander mense gedeel. Here, ons het selfs demone uitgedryf. Here, ons het selfs in tale gepraat. Here, ons het hy gebruik hierdie voorbeeld van goeters wat hulle sal sê. Ons het wonders verrig. Ons het mense se sere en goed genees toe ons hulle aangeraak het en u naam gebruik en wat ook al. En hy sê dit is ja, maar julle was nie gehoorsaam aan my nie. En dis 'n moeilike ding want die vraag kom dan in hoe lyk werklike disipelskap dan? Nou regtig, hoe lyk praktiese disipelskap? Nou, ek dink ja, as ons kyk na die voorbeelde wat gegee is, dit is ekstreem gevalle wil ek amper sê. Dis mense, dis die prominente figure in die geestelike gemeenskap op daai stadium. Mense wat genesing kon laat gebeur. Dit is nie iets wat super baie algemeen voorgekom het. Dit was basies beperk tot die disipels in daai spesifieke tyd omtrent. Ja. So hier is mense wat deur die hele samelewing eintlik gesien word as gekwalifiseerde disippels. Ja. Mense wat so oortuig is of van en God of Jesus sê nie hierdie mense is nou nie disippels nie. Ek dink hulle was disippels en hulle aksies was dit sigbaar geweest. Maar ons moet kyk na die motief agter die aksies. En ek dink dis waar die verskil kom tussen 'n werklike disipel en een wat vals is. Ja, want wat hy sê is nie almal wat vir my sê Here, Here nie. Gaan nie in die hemel kom nie. Dit is die wat aan God gehoorsaam is. Maar tog weet ons ook in Christendom dat jy kom nie in die hemel deur goeie dade nie. En mens moet nie dit verkeerd kry uit hierdie skrifvers uit om te begin dink dat
deur om nou goeie dade te doen, selfs om gehoorsaam te wees, is wat jy in die hemel kry. Die fariseers was gehoorsaam in die ou wette gewees, maar dit was nie hulle ticket into heaven gewees nie. So, ons het dit duidelik kry van nou of somme dat, dit is nie wat ons besig is om die boodskap van vandag nie, dit is nie dat jy kom in die hemel in, omdat jy nou goed gedoen het, of omdat jy goed genoeg gedoen het, of omdat jy gehoorsaam was nie. Eindelijk wat hy ook kom sê is dat dit is een toestand van die hart en bewys daarvan dat het in jou hart reg is, is dat dit gaan uitvloei in goeie christelike gehoorsame dade teenoor mense, teenoor God en so. Ja, want bloot om die dade te isoleer, ek meen, om te genees is iets wat in Godse wil is om aan sy mense te gee. Ons moet die boodskap verkondig, ons moet gaan preek, ons moet uiteindelik, of nie netwendig moet nie, maar iets soos wonderdade, demone uitdryf, dit is goed wat amper moet gebeur in die sin. En dan sê Jesus, maar dit is nie Godse wil nie. Maar daai self is Godse wil. So dit klink amper soos 'n punt van konflik wat hier aan die gang is. En as mens die vraag van wat is ware disippelskap dan, dan is dit 'n moeilike ding om regtig goed te verduidelik, net soos dit is dit en dit is niks anders nie. Want dit het te doen met die toestand van die hart. Dit het verseker te doen met liefde en goeders ook. Maar 'n disippel was iemand wat iemand, as jy iemand se disipel was, het jy iemand gevolg. Ja. Jy het in hulle leefstyl ingeklim. Jy het gemaak soos wat hulle maak. Hulle was jou mentor gewees. Hulle was nie net 'n deskundige en jy het hulle gehou van wat hulle sê nie. Jy was 'n volgeling van daardie persoon. Jy het jou lewe toegewy aan daardie persoon. Dit was nie net 'n ek follow jou op Instagram. Ek is 'n disipel van jou nie. Dit is nie hoe dit was nie. Jy het jou lewe amper gegee vir daardie persoon. Jy het amper soos in jou doen en late soos 'n slaaf geword oor daardie persoon. Jy het opgekyk na hulle. Jy het erkenning gegee dat ek kan iets leer van die persoon. Ek wil in verhouding met hulle wees soveel so dat ek wil elke dag met hierdie persoon tyd spandeer. As ons kyk na hoe die disipels gekies was, hulle het op die oomblik hulle goed neergelê. Die vissermanne het hulle skepe en net daar gelos. En dit is hierdie radikale wegdraai en totale toewyding aan Jesus gewees. Ja. Dit was nie van, okay, ek sal elke maandag tot saterdag, maar sondag is my dag nie. Dit was full on en jy los alles achter. Hierdie is jou nuwe lewe. Dit is wat 'n disipel is. Yes, nou Russell M. Nelson, ek dink hy was 'n president of iets gewees, maar anyway, het gesê, true disciples of Jesus Christ are willing to stand out, speak up and be different from the people of the world. They are undaunted, devoted and courageous. En daai is 'n goed wat hy sê, are willing to stand out, speak up and be different from the people of the world. Dit is baie keer hoe jy ook disipels kan uitken. Dit is mense wat nie doen wat al hulle vriende doen nie. Dit is mense wat nie gaan met net wat die crowd en die trend en daai tipe goeders is nie. Dit is mense wat wanneer iets nie reg is nie, ongelukkig is daaroor en iets sal sê ook daaroor. Want baie keer is ons is ongelukkig oor die feit dat mense is besig om wat ook al verkeerde goed te doen, goed, maar ons is nie bereid om iets te sê daaroor. Ja. Iets te doen daaroor. Ons is bereid om valse goed aan te spreek en dit reg te maak. En jy moet devoted wees en jy moet courageous wees. Ja, vooral as ons nou praat van iemand wat totaal en al wegdraai van hulle eie leefstyl af. As jy voel aan commit op iets, gaan jy nie twyfel in dit nie. En ek dink, hopelik nie. Obviously, ons is mens, ons gaan altyd twyfel, ons gaan altyd 'n bietjie onsekerheid in ons wees. Dit is net ons natuur. Maar iemand wat sê, ek glo Jesus is die redder, ek glo ek is 'n sondige persoon, ek gaan my lewe commit aan hierdie persoon, ek gaan 'n disipel van hom wees, ek gaan hom volg vir die res van my lewe. Dis nie iemand wat sal huiwer om dit wat hulle glo uit te spreek nie. Ja. Dis nie veronderstel om te wees nie. As jy oortuig is dat hierdie die waarheid is vir jou lewe, dan sal jy nie as daar iets verkeerd gaan bang wees om uit te spreek noodwendig. Daar gaan 'n bietjie vrees wees. Of jy gaan ten minste aan jouself erken, ek is veronderstel om nou in hierdie situasie hierdie aan te spreek. Maar hoe maklik is dit om by mense twyfel te saai nie? Want jy kan 100% weet iets is die waarheid. En daar kan iemand kom en vir jou net 'n vraag vra daaroor en dadelik is jy soos dan begin jy dink soos wag, ja, wat is dit? En dan besef jy oor en as jy soos ek is besig om dom te wees want ek weet wat die waarheid is. Ek weet wat ook al. En jy moet versigtig wees daarvoor. Nou ek wil sê wel in sekere gevalle gaan jy ook nie 100% seker wees nie. Nee. En nog steeds doen en dit is wat geloof baie keer is om soos of nie noodwendig 100% te verstaan nie. Maar om te sê, ek gaan nog steeds hierdie doen. Ek verstaan nie alles wat God doen nie. Ek verstaan nie hoekom hy alles doen nie, hoe hy dit doen nie en wat ook al. Maar
ek weet hy is goed en daarom vertrou ek hom en daarom gaan ek geloof en dit doen. Ja. En hopelik werk het. Want ek meen, men skort net soveel bewyse om te weet iets is die waarheid. Mm. En ek dink op hierdie stadium, dis veilig om te sê, ons het genoeg. Ja. Ons het nie nog nodig, nou ons wil baie keer nog, ons wil al ons vrae beantwoord hê. Maar tot op hierdie stadium is daar genoeg vrae wat eindelijk beantwoord is vir ons, om hierdie versekerheid te kan hê. Nou, jy het nou genoem ook oor, dit is daai volle devotion, dit is los alles en volg om en goed. Nou, iets wat ons ook moet verstaan is dat, daai tydse context en goeders en hoe discipelskap en goed gewerk het, was het so dat hulle het alles gelos, hulle het hulle families gelos, hulle werke, wat ook al, hierdie mense het vir 3 jaar, tot en met Jesus se dood en opstaan en alles het hulle, nou hulle het nie geweet het gaan die 3 jaar wees, ja, hulle, hierdie was hulle lewens gewees, hierdie visserman en tollenaars en geleerdes en wat ook al hulle was, het daar en dan besluit, soos ek, ek gaan nou alles los en ek gaan hom nou volg, ons vat nie rugsak of wat ook al en alles, allerhande is goed saam nie, ons gaan saam en ons volg net hierdie ou en ons glo dat daar gaan vir ons gesorg word, en alles gelijk hy. Dit is een vorm van devotion wat het is, en jy het ook genoem van, en sondag vat ek vir myself. En discipelskap is uiteindelik nie een dieet nie. Discipelskap is nie een dieet wat jy na 14 dae hou dit op nie, of na een maand, na sober oktober, of wat ook al jou dieetse naam of ding is, dan hou dit op, en dan kan ek eerst weer bykie my eie ding doen, en dan kom ek weer terug later as ek dit nodig is. Want ek sien, ok, ek begin weer bykie in my geestelikheid ongezond raak, dan wil ek weer bykie geestelike dieet doen, bykie geestelik detox en wat ook al. Dit is goed om geestelik te detox, maar het is beter om geestelik gedetox te bly, in termen van altyd bezig wees om gefilterd te word, altyd bezig. Ja. Christenskap, discipelskap is nie dieet nie, dit is een levensstijl, sonder die cheat al. Ja, want het is nie dat jy gaan schaan en vir God sê, Here, ek is so lief vir jy, en alles wat jy vir ons aanbied is amazing, ek wil graag verlossing, ek wil graag saam met jy in die hemel een dag wees, ek wil net sekere dae in die week, net tenminste 2 die 7, Here, dit is nie as helfte nie, wil ek net vir myself en bykie doen wat ek wil doen, en dan gaan ek net so bykie cheat op jy, met my eie begeertes en my eie wat ek wil, wat ek doen, daar is net sekere dae wat ek wil, net op dinsdag en donderdag, wil ek toegelaat word om road rage te hee, en nie geduldig te wees, nie die vrugte van die geest te dra, en daar die begeerders hee, en dis nie dat werk hee. Nee. Discipelskap is een leefstijl wat jy ingaan, en dit is vir ewig. Ek denk, een van die beste toetse vir dit, is, as jy in Godse posisie was, en iemand geen nie vir jou alles nie, sou jy tevrede wees met dit? Sommige mense, sal die kleinste bykie aandag wat iemand vir hulle kan gee, miskien vat. Maar dit is net omdat jy vir lang uitgehonger was. Ja. So ek denk, om jouself in die situasie te is, om vir jouself te vraag, oké, okay, so ek hiermee tevrede wees. As ek net 50% van iemand sy aandag gekry het, as ek iets ernstigs met hulle wil deel. Ja. As ek hulle net op 'n dinsdagmiddag tussen 2:30 en 5:30 kom sien, en dis die enigste tyd in die week wat hulle, ek vir hulle het. Soos, sou jy tevrede wees met dit? En ek denk die meeste van ons antwoord sal sê nie. Vra dit vir jouself in 'n liefdesverhouding. Sal jy okay daarmee wees as hierdie persoon, jy ontmoet hierdie persoon, en hulle is amazing, en hulle is net soos beeldskon, precies jou smaak, jy weet, hulle kan skorrel goed was, ek praat van man of vrou, ek kan net sê, ek praat in ons context, en ek praat van ouwens en meisjes wat hierdie kyk, kan skorrel goed was, hulle kan kos maak, hulle kan, hulle het, ek, nou praat ek buitenskool, maar vaste werk, jy weet, met een goeie salaris, en hulle hou by lekker plek in vakantie, hulle familie, skoon familie, kruid, en wat ook al. En jy ontmoet hierdie, dit is nou alles in een conversation, wat jy nou by, hulle het hulle by in die vakantie nou, December ontmoet, en wat ook al, is al die goed, jy ontmoet selfs die familie, hulle is fantasties, hulle, jy voel sommer, jy wil dadelijk vir hulle sê, ma en pa, en dan, een dag stap hier op die strand, en dan sê die persoon vir jou, hoor jy ma, ek is, hou so baie van jou, ek wil graag die reis van my leven saam jou spandeer, is net, net nie maandag en vrijdag nie, want maandag rus ek nou bykie nog op my eie, en ek wil my eie ding net doen, en vrijdag is, wil ek net, het ek iemand anders wat ek reeds een verhouding net, wat ek net nog vir hulle wil los. Jy gaan dadelijk is, ek in die weg. Ja. Dit breek net aan alles, maar dit is wat ons in ons discipelskap en ons christenskap doen met God, is ons half commit, nie as half baie keer, ons geef om
die bietjie wat oorbly, die scraps, die oorskietkos van ons lewens, gee ons baie keer vir hom. Waar hy vra vir volle commitment. Ek dink dat 99% van mense wat selfs disippels kry dit nie regtig reg nie, of doen dit nie reg nie, of ek is 'n volgeling van Christus, maar jou lewe wys dit nie, die vrug is nie daar nie, dit daar is nie bewys nie. Dit is harde woorde wat met myself praat baie keer, as ek myself vra, maar is ek besig om soos 'n disippel op te tree in hierdie geval nou, is wat ek nou doen regtig 'n bewys daarvan dat ek 'n volgeling is van Christus of nie? Ja. En ek meen, God vergelyk baie keer die verhoudings wat hy het met die huwelik. En ek dink dit is 'n baie effektiewe manier om hierdie verhoudingsstap nou 'n bietjie verder te vat. Maar dit wys ook dat ons persepsie van 'n huwelik wat ons op die oomblik het, of ten minste 'n wêreldse oogpunt daarvan, is dit is okay om 'n skelm te hê of mens kan deur dit werk, wat not. Maar ons kan hierdie deurtrek na God toe nie. Die verhouding wat ons met God het, of die metafoor ten minste wat God gebruik, is die ideale prentjie van huwelik. Dit is onvoorwaardelike liefde, dit is volle toewyding, daar is nie van die maandag, vrydag reël wat daar inkom nie. En ek dink ons het hierdie die idee so amper korrup gemaak, so afgewater gemaak, dat dit nie eintlik meer 'n baie effektiewe beeld is om te gebruik nie, omdat mense idee van die huwelik so swak is eintlik in 'n sin. Want dis is om vir iemand te verduidelik God as 'n pa figuur. Die outomatiese ding wat hulle dink is, okay, maar my pa was nie in die prentjie gewees nie. Ja. My pa was nie die great een gewees of die een wat nie. Maar ons moet onthou dat om God met die aardse standaard te vergelyk, is ons besig om heeltemal die punt te mis. Ja. Die vergelykings wat God maak is die ideaal. Dit wat jy dink dit kon wees en nog beter. En dit moet ons met disippelskap ook hê. Hierdie wat ons van God kry en hierdie wat ons vir hom doen, is die beste en selfs nog beter. En ja, jy wil nou sê dit is die ideaal en al, dit is waarna jy uiteindelik commit wanneer jy sê jy commit. Dit beteken nie dit gaan altyd maklik wees nie. Van nie in hierdie lewe nie. Okay, so nou alhoewel jy tot bekering kom en jou ewige lewe begin eintlik van dan af, iewers wanneer jy deur transition tydperk gaan, jy weet van hierdie lewe na die volgende toe, maar jou ewige lewe begin tegnies van die oomblik wat jy Christus in jou hart aanvaar en jy besluit ek is 'n kind van wil 'n kind van God wees en al daai dinge. Maar jou disippelskap kom nie saam met bekering nie. So ek word nie outomaties 'n disippel as ek wat wil. Nie almal wat hulle harte omgedraai het vir Jesus en goed in die Bybelse tyd rondom Jesus wat hom ontmoet het en alles al het hulle lewens omgedraai, het hulle nie noodwendig disippels raak wat hom volg nie. Nou baie gesê, jy hoef nie nou jou skoollewe te los en jou sport te los en jou ouers se huis te verlaat al is jy 14 en nou moet jy gaan en jy moet nou Jesus gaan volg nie. Want toe gaan jy hom volg, hy is nie fisies hier nie. Dit was 'n ander kontek daai tyd gewees, maar volg jou leefstyl om. Is jou daai wat hy sê dat omdat julle was nooit werklik my mense nie. Julle het nie gedoen wat voor God reg is nie. Jy kan selfs die regte gedoen en jou rede daarvoor is verkeerd. En dit is 'n bewys van is jy besig om God toe te laat om in jou hart te werk? Is jy besig om 'n Bybelstudie op 'n manier te doen wat regtig praat met jou en verander aan jou, of doen jy dit in 'n manier wat regtig net is en jy weet jy doen dit wanneer jy dit doen want jy besef soos ek net gou die Bybel lees en by jotte terwyl jy besig is en jy maak selfs notas en jy bid en wat ook al jy doen al die regte dinge want terwyl jy dit doen in jou hart is jy jotte net soos jy dink jy het 'n ander gekies. Ek nou hierdie doen nie. Ek kan nie weg. Ek moet nou vinnig klaar maak want anders geklaat is vir die kuier of wat ook al of ek raak nou moeg of wat. Jy weet wat se stem hierdie met jou praat en hierdie tipe gedoen. Nou, voordat ons kom by hoe lyk praktiese werklike disippelskap. C.S. Lewis het gesê if the church is not making disciples, then all cathedrals, clergy, missions, sermons, even the Bible are a waste of time. As die kerk, okay, en jy is deel van die kerk, as jy sê jy's 'n Christen, jy's deel van die liggaam van Christus. As ons sê as Christene besig is in waar ook ons gaan om nog disippels te kweek, nê, te maak, nie net pastore of jou dominee of jou jeugwerker of jou ouers of jou geestelike mentors nie, maar jouself wat sê jy's 'n kind van God, as dit nie deel van jou doel is om ander mense ook disippels te maak nie, en aan hulle te werk, dan is al daai ander goeders, kerk en Bybel lees en al daai tipe goeders verloor baie sy punt of sy rede en sy doel.
Nou, die koding is discipelskap. Om een discipel te worden is niet een cursus. Nie. Gelukkig niet. Dit is niet een graad dat je moet gaan krijgen. Dit is niet een ingenieursgraad of een onderwijsgraad of wat ook al wat jij moet gaan krijgen. Dit is niet jouw matriek. Nie. Je hoeft niet 12 jaar te swat om een discipel te worden. Daai mense het disipels geword eintlik die oomblik toe hulle begin in hulle harte gedraai het en Jesus begin volg het. Ja, as ons kyk na die 12 disipels, dit was nie die ryk mense gewees nie, dit was nie van die fariseërs, die geestelike leiers gewees nie, dit was toller en ons, dit was soster manne, dit was mense wat in die laar klas van die society gesien was. Een van hulle was het. Maar dokters daai tyd was nie noodwendig ryk geweest soos vandag se dokters. Nee, daai tyd het daar was nie pille om duur te wees nie. Voorskrifte 'n check-up was nie R250 op die minste geweest nie. Maar ons kyk na hierdie mense en dit is nie noodwendig mense wat volgens ons standaarde altyd soos wat ons onself ook miskien opmeet gekwalifiseerd was om 'n disipel te wees nie. Want uiteindelik is dit nie my vermoë wat my 'n disipel maak nie, maar die persoon waaraan ek glo. En wat ek volg, ja. Wat ek volg. Dis die ding, dit is waar die verskil inkom. Om, soos jy nou sê, jy word 'n disipel, maar dit is nie dat jy sekere eienskappe nodig het. Ja, okay, as ek 'n goeie spreker is, God kan dit gebruik. As ek musikaal is, God kan dit gebruik. Maar dit is nog steeds nie wat my 'n disipel maak nie. Ek is nie 'n disipel as gevolg van my vermoëns so wat ek noodwendig tot die liggaam kan bydra nie. Ek is 'n disipel as gevolg van die werking van die Gees deur my, ongeag waar ek is, wat se talente ek het, wat se vermoëns ek het, waar in my lewe ek is, want daar waar jy is, gaan jy uiteindelik gebruik word. Dis wat so cool is. Yes. Okay. Kom ons kom met die vraag en ons antwoord die vraag en dan maak ons klaar daarmee. Hoe lyk praktiese disipelskap dan? Hoe lyk iemand se lewe wat 'n regte disipel is? Wat doen so 'n persoon? Ek dink mense kan dit narrow na 'n paar dele in hulle lewe. So as ons nou praat van die vrugte van die Gees, uiteindelik is dit die vrugte van die Gees want dit is deur die Gees wat hierdie goed sigbaar raak in jou lewe. En om 'n disipel te wees, moet jy met die Gees vervul wees. Dit is uiteindelik die Gees wat deur ons werk. So, die eerste ding is Galasiërs 5, die vrugte van die Gees. Laterand moet dit sigbaar in jou lewe raak. Andersins is dit nutteloos/vrugteloos om te sê jy is 'n disipel. Uiteindelik gaan die mense dit sien, eerstens in jou optrede, dit wat mense doen, maar dit kan ook verleidelik wees. So, dan gaan dit dieper, dan gaan dit na die karakter toe. Want die Gees is konstant besig om jou karakter te ontwikkel, om dit te smee, om dit meer soos Jesus se karakter te laat lyk. So indien daai verandering nie daar is nie of daar sekere eienskappe is wat onveranderd bly, dan is dit 'n rooi lig. Dan is dit 'n teken dat hierdie nie net 'n disipel is. Kom ek net vinnig voordat jy aangaan, wil ek net gesê hy het dit net genoem van dit kan verleidelik is in terme van jy kan mislei word deur iemand kan vriendelik voorkom, iemand kan met liefde voorkom, iemand kan met geduld voorkom. Christelike waardes. Hulle kan al daai goed, al die vrugte van die Gees reg kry. Maar die werklike toets daarvan is wanneer jy hulle breek. Ek sê nie jy moet mense gaan breek nie. Maar wanneer hulle in moeilik bly die vrugte van die Gees, wanneer die storm te erg begin waai, wanneer die persoon voor jou bly daai geduld, is jy geduldig met jou klein boetie wat jou irriteer of val dit weg wanneer die taxi voor jou inry of iets soos dit. Is jy altyd vriendelik? Of net wanneer mense vriendelik is met jou, is jy nog steeds lief vir jou vriend nadat hulle jou in die rug gesteek het. Dit is die vrug van die Gees. Baie keer is ons vrugte net sigbaar wanneer ons sigbaar is. Net wanneer ons in die oog is, dan is dit die vrugte op te splei gewees. En dit mens dis eintlik nie noodwendig maklik om te mimiek nie, maar dit is redelik iets wat al so in ons kultuur, veral in die Afrikaner kultuur, iets onvriendelik te wees om mense te groet. Dit kan voorkom in sekere mense se standaarde. As hierdie persoon moet 'n Christen wees. Maar kan jy vriendelik wees met jou vyand? Jy is veronderstel. Dit is die vraag. Maar dit is nie noodwendig 'n vereiste nie. Maar nee, dit is die bepalende punt van wat vrugte van Gees regtig is. Want al voel ek daar's rusie tussen ons, kan ek nog steeds besluit ek gaan nie nou lelik wees, ek gaan net vriendelik wees, ek gaan nice wees. En dit is nie vals nie, dit is nie wat ook al nie. Dit is 'n plig. Ja. Dit is deel van wat die Gees in jou bewerk. So, dit is iets wat ons moet doen, in elk geval. Die eerste vrug, liefde. En Jesus sê, jy moet jou vyand lief hê. Dis die eerste vrug. Die eerste vrug, dit begin met liefde.
Galasiërs 5, vers 21. Dit doen niet. Dit doen net. 100%. Maar het is liefde, vrede, vreugde. Dit is liefde. Okay, want liefde is die opzomming van gedacht, alle vreugde. Mike Brian was dan eens is vrede, vreugde. Ja, maak ons ook uit. Zie nou twijfel wat ons van gevraagd heeft. Bijvoorbeeld, hij was in die script ingewerkt. En die liefde, als dit niet oorspeel naar alle lieve deel, elke lieve uitdruk van jou wezen, nie, van jou interactie met andere mensen, nie. What are you doing? En hier sê dit nou, jylle het demone uitgedryf, jylle het gesê, Here, jylle het selfs wonders verrig, in Korintiërs 13, wat gaan oor die liefde, sê ook weer, al praat ek in tale, maar ek het nie liefde nie, as ek klink in een symbool, kan ek genesing vir mense bring, al kan ek profiteer, al kan ek al die goeders wat mense baie keer sien as die vrug van die gees, of wat hulle sien as de vorms van discipleskap, sê die Bybel net, liefde is uiteindelik ons nummer 1 bewys of jy disipel is of nie. Ja. Of kan jy in verhouding leef met ander mense? En om 'n disipel te wees is om nog disipels te maak. Ja. Dit is 'n aanhoudende proses, dit is wat Jesus gedoen het. Hy het in verhouding geleef met sy disipels. Hulle was heeltyd by mekaar gewees, hulle het heeltyd met mekaar gewees. Daai ouens was tight. Ja. Hulle was close gewees, Jesus het alles van hulle geweet, hy het goed in hulle lewens aangespreek, hy het die regte goed daar gedoen als daar jylle don't judge, wat ons by Econite ook bespreek en gesê het, hulle het daai reg gekry en als, en dit is uiteindelik wat ons ook moet doen as disciples, is ons moet nog disciples maak, deur om met hulle die goeie nuus te deel, vir hulle lief te wees, verhouding met hulle te, in daai verhouding die goed en die sleg aan te spreek, en nie die goed aan te spreek, maar om dit te beaam, te sê, yes, hier is goed in jou leven, en ek is trots op jou vir hier, en in daai verhouding te leef, en mekaar te ondersteun alles. Dit is wat discipelskap is. Ja, uiteindelik, as ons sê soos 'n disipel van Jesus, beteken dit, ek probeer sy voorbeeld volg, amper ten alle koste, is veilig om te sê. En indien daar goed nie sigbaar raak, indien ek nie constant myself herinner aan, okay, hierdie en hierdie en hierdie is wat Jesus gedoen het, hierdie en hierdie en hierdie is wat in die sin van my verwag word, hierdie is die expectation wat Jesus in my het, wanneer ek erken dat hy die Seun van God is, wanneer ek erken dat ek sy hulp nodig het, dat ek sy hulp sal aanvaar en dat ek sy voorbeeld sal volg, en uiteindelik moet daar goed sigbaar raak. So dit is nie net om Jesus te volg nie, maar ook om te doen wat hy gedoen het en steeds doen, maar vooral toe hy nou op aarde was, fisies hier so te wees, om te gaan na mense toe. Ons gebruik altyd in die kerk sekere voorbeelde, soos, gaan sny die Atlantiese gras, iets soos dit, maar iets soos om te weet dat ons 'n kind wat van jou eie vriende dalk mee boelierig is, of iets soos dit, en om te besluit, ek gaan met hierdie persoon gaan vriende maak, om vir my vriende te wys wat hulle doen is nie reg nie. Ja. En dalk net daai bande ook tussen jou vriende en die persoon te bou en wat ook al. Doen sulke tipe goed, want hierdie scenario's is goed wat in julle sirkels en goed gebeur. Jy weet jou vriende is dalk lelik of skinder van iemand wat ook al. Wees jy die een wat daai Nelson persoon gesê het, stand out, speak up, be courageous. Gaan doen hierdie tipe goeders. Wees 'n Christen wat regtig net lewe. Want hierdie is toch praktiese disipelskap. Ja, dit is wat het is. Dit is om praktiese goed te gaan doen. Maar het kom vanuit volg uit. So jy moet eerst leer by die meester. Dit beteken nie, jy gaan vir 3 jaar nou niks doen, want jy moet nou leer soos 'n disipel nie. Hulle het, Jesus het dadelijk van die begin af hulle laat doen. Okay, gaan doen jy nou nie. Kry, gaan vind my uit met die broodjies en die visies. Voer, hy het vir hulle gesê, gee hulle vir hulle kos, en hulle was soos, dan het hulle nou gehelp, en gesê, maar die hele tyd vir hulle half take gegee, en gesê dit, jy moet jouself oopstel daarvoor om gebruik te word, hierin, om hom te volg, en aan te maak, en te wees soos wat Jesus is, en dit is wat praktiese disipelskap uiteindelik is, en dit is ons uitnodiging uiteindelik vir julle ook, en vraag vir jouself die vraag, is ek regtig 'n disipel, of is ek net, is Jesus maar net een van die mense op my Facebook of op my Instagram, wat ek het hom iewers begin follow, maar oor die algemeen, ek like sy goeders nie, en ek, as hy 'n recipe of iets post, dan volg ek dit nie regtig of iets is dit nie. Jy is nie regtig, jy is nie 'n vriend van Jesus, jy is net 'n
fan eintlik, maar dit kom maar daarop neer. Is jy regtig 'n disipel? En dit is uiteindelik net iets wat jy vir jouself kan antwoord. Dit is iets wat iemand anders vir jou gaan beantwoord, alhoewel hulle gaan kan sien of daar vrug in jou lewe is of nie. Ja. Dit is net iets wat jy gaan self kan antwoord. En dit is al vir ons rooi sitplek vir vandag. En dankie dat jy ingeskakel het vir hierdie een. Dit is een van ons langer episodes. Ek moet sê. Ja, nee. So, dankie vir jou dat jy kom saamgesels het en jou insigte kom deel het. Julle is welkom ook volgende week sy recap video te kyk van die week se valse disciples en daai wat hy oor gepraat het. En dan ja, ons hoop ons sien vir julle nog volgende week. Ons is baie amper klaar met 2022. Dis scary. Dit is 'n scary een. Maar ons gaan nie nou te veel daaroor sê nie. Ons sien julle binnekort weer en julle sien ons binnekort weer op die rooi sitplek volgende Vrydag. Maak seker jy kyk elke week. Dit ook binnekort kom die Christmas special ook en ons is opgewonde vir dit. Lekker dag vir julle verder. Ons gesels weer. Cheers. Tot ziens.